Hartlike goeiemôre aan elkeen wat ingeskakel is by hierdie boodskap weer vanoggend. Mag jy weet dat die Here ook met jou iets wil kom deel uit sy woord uit, dat hy iets met jou wil kom deel wat jy saam met jou kan vat, sodat jy ook meer en meer sy beeld in hierdie wêreld kan wees, en sodat jy ook sy lig in hierdie wêreld kan wees. 'n Wêreld wat gevul is met soveel duisternis. En aan ons moeders, in die besonder vanoggend, 'n baie gelukkige Moedersdag aan elkeen van julle. Ek hoop dat julle man of julle kinders of die mense saam met julle in die huis, julle ook sal bederf vandag en julle sommer net ook spesiaal sal laat voel. Kom ons word dan nou eers stil vir die Here voordat ons gaan saamlees uit sy woord uit en erken dat hy ook hier saam met ons teenwoordig is. Vanoggend wil die Here vir my en vir jou kom herinner daaraan dat ek en jy sy kinders is. Dat hy vir ons so lief is dat hy sy enigste seun gestuur het om aan die kruis vir my en jou te sterf. En daarom groet hy ons ook vanoggend en verwelkom hy ons vanoggend in sy naam. Hy wat Vader is, hy wat Seun is en hy wat Heilige Gees is. Mag jy weet dat jy vir hom belangrik is. Ons skriflesing vanoggend kom uit Esra 5 uit en ons gaan daar saam lees van vers 1 tot 17. In die tyd het twee profete opgetree, Haggai en Sagaria, seun van Ido. Hulle het die Judeërs in Juda en Jerusalem aangespreek in die naam van die God van Israel. Daarna het Zerubabel seun van Sealtiel en Joshua seun van Josadak weer begin bou aan die tempel in Jerusalem. Die profete van God het hulle bygestaan en hulle ondersteun. Toe het gouverneur Tetenaai van Wes-Eufraat, Setar-Bosnaai en hulle bondgenote na die Judeërs toe gekom en vir hulle gevra: "Van wie het julle opdrag gekry om die tempel te herbou en sy timmerrasies op te sit?" Verder wou hulle weet, wat is die name van die manne wat die gebou herstel? Maar God het 'n oog gehou oor die Judeese leiers en die werk is toegelaat om aan te gaan tot tyd en wyl daar aan Darius verslag gedoen is en daarvan hom 'n beslissing oor die saak ontvang is. Hier volg nou 'n afskrif van die brief wat gouverneur Tetenaai van Wes-Eufraat, Setar-Bosnaai en hulle amptgenote, die gouverneurs in Wes-Eufraat, aan koning Darius gestuur het. Hulle het aan hom verslag gedoen en soos volg geskryf: "Aan koning Darius alle voorspoed. Ons bring tot die koning se kennis dat ons na die provinsie Juda toe gegaan het en daar by 'n groot tempel uitgekom het. Dit word gebou van gekapte klip en die balke word al die mure opgelê. Die werk word met ywer gedoen en vorder vinnig. Ons het toe by die mense wat die leiding neem navraag gedoen. Ons het vir hulle gesê: van wie het julle opdrag gekry om die tempel te bou en sy timmerrasies op te sit? Ons het ook hulle name gevra om vir die inligting op skrif te stel watter manne hulle leiers is. Hulle het ons as volg geantwoord: ons is dienaars van die God van die hemel en die aarde. Ons is besig om die tempel te herbou wat vroeër baie jare hier gestaan het. Dit is deur 'n groot koning van Israel opgerig en voltooi. Maar ons voorvaders het die toorn van God of van die God van die hemel op hulle laat kom. En hy het hulle oorgegee in die mag van die Galdeer koning Nebukadneser van Babel, wat die tempel verwoes het en die volk na Babel toe weggevoer het. Koning Kores van Babel het egter in sy eerste regeringsjaar opdrag gegee dat die tempel herbou moet word. Koning Kores het ook die goue en die silwergoed wat aan die tempel behoort en wat Nebukadneser uit die tempel in Jerusalem verwyder en in die tempel van Babel laat sit het, weer uit die tempel in Babel laat haal en het aan Sesbasar oorhandig, die man wat hy as gouverneur aangestel het. Sy opdrag aan Sesbasar was: vat die goed terug na die tempel toe in Jerusalem en bou die tempel weer op sy oorspronklike plek. Die Sesbasar het toe gekom en die fundament van die tempel in Jerusalem gelê. Van daardie tyd af tot nou toe word daar gebou, maar dit is nog nie klaar nie. As die koning dit dan nou goed vind, laat ondersoek doen in die koninklike argief daar in Babel en stel vas of dit so is dat koning Kores opdrag gegee het dat die tempel in Jerusalem weer gebou moet word. Laat ons dan weet wat die koning se beslissing is. Tot sover ons skriflesing. Voordat ek en jy dan nou vanoggend gaan hoor wat die Here ook uit sy woord in my en jou wil kom deel vanoggend, uit Esra 5 uit wil kom deel vanoggend, kom ons word net eers stil, kom ons bid saam en vra dat hy ons ook sal lei daarin. Ons Here en Hemelse Vader, baie dankie dat ons vanoggend uit die woord kan lees. Dankie dat ons daardeur
sommer net kan weet, U spreek ook met ons. Here, help dat ons vanoggend ook sal hoor dat U vir ons daaruit ook kom sê, Here, waar dit 'n mond vol van dinge is wat ons gehoor het, help dat ons dit sal hoor, wat U vandag met ons ook kom deel. Here, help dat ons dit deel sal maak van ons lewens, help dat ons dit saam met ons sal vat, veral in hierdie tyd van onsekerheid, help dat ons nou sal weet, U woord is ons sekerheid, U is die een wat konstant bly, selfs wanneer alles anders in ons lewens so onkonstant en so chaos ook voel. Dankie Here dat ons U liefde kan ken, dankie dat ons U genade kan ken as gevolg van die seun wat vir ons kom sterf het. Help dat ons dit ook sal leef in hierdie wêreld en dat ons dit ook sal gebruik om U boodskap elke keer aan te hoor, dat ons sal weet dit is uit liefde en genade dat U ook hierdie woord na ons toe bring. Spreek Heer, spreek nou deur die woord met ons Here, sodat ons kan luister, ons wat U dienaars is, dat dit wat U vir ons wil kom sê. Ons vra dit alles in die groot, magtige naam alleen. Amen. Die werk aan die tempel is gestaak. Die werk aan die tempel het bly lê. Die werk aan die tempel het tot stilstand gekom. So sê Esra 4 vers 24 vir ons vanoggend. En ek dink dat alhoewel daar 'n klomp kontekste in die Ou Testament is wat ek en jy nie altyd lekker kan begryp of kan verstaan nie, is hierdie 'n konteks, een van die kontekste wat ek en jy dalk die beste mee kan assosieer in die tyd waarin ons onsself ook bevind, in hierdie tyd van COVID-19. Sien, soos wat die tempel se bouwerk tot stilstand gekom het, so het ons lewens ook op 'n manier in hierdie tyd tot stilstand gekom. Ja, daar is baie van ons wat weer in die week wat verby is begin werk het, baie van ons wat dalk selfs nie eens ophou werk het nie, omdat ons 'n noodsaaklike diens verrig. Maar tog het elkeen van ons sy lewens tot 'n mate toe, tot stilstand gekom. Tog is daar 'n stopbordjie op sekere dinge in ons lewens geplaas. Dalk is dit 'n doelwit wat jy wou bereik het by die skool, dalk is dit iets by die werk, 'n teiken wat jy moes bereik het. Dalk is dit iets meer persoonliks, waarmee jy gestruikel het en wat jy wou afleer, of iets waarvoor jy 'n passie die laaste tyd ontwikkel het en wat jy graag wou aanleer. Wat dit ook al mag wees, waarna jy gestreef het in hierdie tyd, of gestreef het om ook te bereik in hierdie jaar. Op 'n manier voel dit vir ons soos iets wat nou nie meer kan gebeur nie. Op 'n manier voel dit vir ons soos iets wat tot stilstand moes kom. En vanoggend is dit juist daardie gevoel wat ek wil hê jy saam met jou moet dra. Wat die Here wil hê ons ook aan moet dink wanneer ons vanoggend hierdie boodskap van Esra 5 ook aanhoor. Want nie net is dit die gevoel wat ons het nie, maar dit is ook die gevoel wat die volk gehad het voordat die bou van die tempel weer hervat is hier in Esra 5. 'n gevoel van amper moedeloosheid, 'n gevoel van uitstel, van gebrokenheid, van afstel, van opgee. Sien, liewe vriende in Christus, die volk was so opgewonde toe die bou van die tempel hervat is in die tyd van koning Kores, dat hulle opnuut gehoop het en gedroom het oor die toekoms. Dat hulle amper weer gesien het hoe hulle weer as God se kinders gevestig sal word onder die nasies van daardie tyd. Vir soveel jare was die tempel net eenvoudig nie gewees nie, omdat die volk ongehoorsaam was en hulle eie val teen die Galdeërs bewerkstellig het. Maar nou was daar hoop. Die tempel sou herstel word en daardeur weer 'n teken wees van God se hand, wat ook oor sy volk is. Maar soos wat die mens maar is, soos wat ek en jy al te goed weet, omdat ons self mense is, het manipulasie en geld veroorsaak dat die werk in die tempel gestop is, nie lank nadat die fondasie ook daarvan gelê is nie. Dit kom dat die bou van die tempel tot 'n tipe van 'n omstandigheid of 'n tipe van 'n revolusie sou lei, het koning Artasasta, verskoon my uitspraak, van Persië die opdrag gegee dat daar nie voortgegaan mag word met die bou van die tempel nie, dat dit tot stilstand moes kom. Maar die oorwinning wat egter behaal is met die stop van die bou aan die tempel, was egter net van korte duur gewees. Dit was 'n oorwinning van uitstel en glad nie van afstel of verwoesting nie. So eintlik was dit glad nie 'n oorwinning gewees nie. Na omtrent 15 jaar kon Babel en Jesua weer die werk aan die tempel voorsit en klaarmaak, en is die hoop wat van tevore ook daar was, wat daardeur gebring is, weer onder die volk gevestig. Hoop. Wat beteken hoop
vir my en vir jou vandag? Wat is daardie dinge waarop ek en jy hoop in ons lewens? Is dit dalk die hoop op iets beter as wat ons huidiglik beleef of moet deurgaan? Is dit dalk die hoop op die dinge wat weer sal terugkeer na hoe dit voorheen was? Is dit dalk die hoop dat iemand jou sal help of iemand jou sal raak sien in hierdie lewe? Hoop kan soveel dinge in ons lewens wees. Maar vandag wil die Here vir my en vir jou kom sê uit Esra 5 dat ons hoop moet lê in die wete dat ons werk hier op aarde nog lank nie klaar is nie. Dat ons werk as sy kinders nog lank nie klaar is nie. Dat ons werk as bouers van sy koninkryk in hierdie wêreld nog lank nie klaar is nie, ten spyte van die uitdagings en ten spyte van die stopborde wat ons ook in ons lewens mag ervaar. Op dieselfde manier as wat die bou vir die tempel hier vir 'n tyd lank vertraag is, word ons roeping in hierdie wêreld baie keer ook deur 'n klomp ander dinge, eksterne dinge, vertraag. Dinge wat met ons gebeur, wat onvoorspelbaar is. Maar in daardie tye moet ek en jy weet dat God steeds met ons is, en dat hy sal sorg op ander maniere in ons lewens. In die eerste deel van vers 5 van Esra 5 lees ons, maar God het 'n oog gehou oor die Judeese leiers. God het nooit sy kinders verlaat nie. Alhoewel hulle gekies het om in die verlede met tye hom te verlaat, het hy nooit hulle verlaat nie. En hier in hierdie vers word daardie wete ook weer hervat met die bou van die tempel. Dit word herbevestig met die bou van die tempel. Hierdie tempel wat 'n teken was van God se teenwoordigheid onder die volk in daardie tyd. En nog meer as dit, sien ons hoe hierdie wete dit self eintlik verder bevestig in hierdie hoofstuk. Met die brief wat aan koning Darius gerig is aangaande die bou van die tempel, is gouverneur Tatenai se presiesheid oor die gebeure in Jerusalem rondom die bou van die tempel amper 'n teken van iemand wat nie die bou van die tempel wil vertraag of wil stop nie, maar wat eerder wil weet, wil seker maak dat dit wat hier gebeur wel is soos Serubabel en Jesua aan hulle verduidelik het. Hy is amper meer aan die nuuskierige kant as enigiets anders. Ons lees aan die einde van vers 8, die werk word met ywer gedoen en vorder vinnig. En hierdeur sien ons nie net iets van die gouverneur se nuuskierigheid nie, maar ook iets van die opwinding waarmee die tempel gebou word, omdat daar uiteindelik hoop is dat dit voltooi ook sou word. Maar dit is presies by hierdie punt waar die verskil uiteindelik vir ons dan duidelik word, waar die verskil tussen die gouverneur se dink oor die bou van die tempel en die profete en die bouers se dink oor die bou van die tempel ook dan inkom. Sien, wanneer ons net hierna in vers 9 verder lees, dan besef ons eintlik dat die gouverneur die bou van die tempel as 'n opdrag sien. En die realiteit van die saak is dat daar baie gelowiges is, dalk is jy een van hulle, wat ons roeping in hierdie wêreld as 'n opdrag ook sien. As 'n opdrag wat deur God aan ons gegee is en wat ons tot die beste van ons vermoë ook moet uitvoer. En daar is natuurlik absoluut niks daarmee fout nie. Die opdrag van God aan die volk hier in Esra 5 is dieselfde opdrag wat hy ook dan vir my en vir jou in Efesiërs 4 vers 16 kom gee, waar daar geskryf staan, nee, ons sal in liefde by die waarheid bly en so in alle opsigte groei na Christus toe. Hy is immers die hoof en uit hom groei die hele liggaam. Die verskillende liggaamsdele pas by mekaar en vorm saam 'n eenheid. Elkeen van hulle vervul sy funksie en so bou die liggaam homself op in liefde. Soos God die een was en is, wat sy oog gehou het oor die bou van die tempel en die leiers, so hou Christus sy oog ook oor ons, wat die bouers is van sy liggaam. En soos dat God aan die profete en die leiers in die bou van die tempel die opdrag gegee het om voort te gaan met die bou van die tempel, so gee God ook aan my en jou die opdrag om sy liggaam aan te hou bou in hierdie wêreld, om sy naam as die enigste ware God te vestig onder die mense. Maar binne dit besef ons dat dit eintlik selfs nog dieper gaan as net 'n opdrag wat God aan ons gegee het. Want as dit net 'n opdrag was, is ek seker dat die werk langer sou neem om hierdie tempel op te bou. Dat daar dalk iewers moed opgegee sou word in die bou van die tempel, weens die verskeie uitdagings, die verskeie vertragings wat die volk ook beleef het. In vers 1 lees ons dat Haggai en Sagaria die Judeërs in Juda en Jerusalem aangespreek het in die naam van God.
Dit was nadat dat Serubabel en Jesua oortuig was dat hulle die tempel verder moes gaan bou het. Hulle het nie net 'n opdrag ontvang nie. Hulle was oortuig in hulle harte dat dit ook die werk was wat God in hulle harte kon plaas het. Hulle was oortuig, daarom het hulle met ywer, met oorgawe, die tempel ook verder begin bou. En op dieselfde manier moet ek en jy ook weet dat ons dienaars van God is in hierdie wêreld, geroep om sy werk te doen. In vers 11 staan daar, ons is dienaars van die God van die hemel en die aarde. Ons is geroep om sy liggaam verder te bou, ook in hierdie tyd waarin ons onsself bevind. Daar is soveel dinge in ons lewens wat tot 'n stilstand kan kom, maar die werk van God kan nooit tot 'n stilstand kom nie. Daar is altyd meer en meer om van hom te leer en meer om van hom te ontdek en meer om vir hom te doen. En alhoewel die manier waarop ons die liggaam bou verskil in die omstandighede, in die tyd, in die situasie, in die pandemies waarin ons onsself bevind, bly die fondasie, Jesus Christus self, altyd dieselfde. Daarom, al voel ek en jy dat ons opdrag en oortuiging as gelowiges in hierdie wêreld beperk word of uitgestel word, gaan die werk steeds voort en sal dit voltooi word wanneer Christus ook weer terugkom. Hou aan bid. Hou aan bid vir daardie vriend of daardie vriendin wat nou deur 'n moeilike tyd gaan. Hou aan bid vir daardie familielid wat hulle werk verloor het of dalk selfs nie in staat is om op hierdie stadium te kan werk nie. Hou aan bid vir die mense in jou huis, vir jou kinders, vir jou man, vir jou vrou. Hou aan bid vir hulle sodat God ook hulle mag versterk in hierdie tyd en hulle onsekerheid, hulle broosheid ook sekerheid kan maak. Hou aan boodskappe ook vir mekaar stuur, vir daardie mense stuur saam met wie jy dalk op 'n WhatsApp groep is. Selfs al ken jy nie al die mense op die groep nie, hou aan om dit te doen, want dit is net dalk daardie boodskap wat jy aanstuur wat God ook gebruik om net weer vir daardie persoon te versterk. Hou aan om mense te bel vir wie jy lief is, vir hulle te sê dat jy vir hulle lief is, sodat hulle ook mag weet dat God vir hulle lief het. Hou aan om jou moeder te waardeer, veral op 'n dag soos vandag, maar elke liewe dag en respekteer en hê haar lief ook. En moeders om julle kinders ook te versorg en hulle ook lief te hê. Hou aan daarmee. En die belangrikste van alles, hou aan om by God in gebed ook elke dag stil te word, sodat jy in hierdie tyd ook sy stem mag hoor en mag weet dat hy jou wil gebruik om sy liggaam, selfs in hierdie tyd, ook uit te bou in hierdie wêreld. Mag God deur sy woord, deur sy Heilige Gees jou lei na meer van wie hy is elke liewe dag, sodat ander ook mag weet dat hy ons hoop is in ons hopeloosheid. In die tweede laaste vers van Esra 5 vers 16 lees ons, die 6 Baasar het gekom en die fondamente van die tempel in Jerusalem gelê. Van daardie tyd af tot nou toe word daar gebou, maar dit is nog nie klaar nie. Christus het die fundament vir my en vir jou kom lê. Ons het die opdrag, die oortuiging om aan te bou. Sy werk in hierdie wêreld is nog lank nie klaar nie. Mag ek en jy in hierdie tyd nooit ophou bou aan die liggaam van Christus nie. Op watter manier ons ook al bou daaraan, omdat ons weet dat sy werk in hierdie wêreld nog lank nie klaar is nie. Mag ons die hoop sien wat ook in die toekoms vir ons lê en wag as gevolg van Christus. En mag ons weet dat alhoewel ons bedieningsterrein verander het, ons fondasie steeds dieselfde bly. Mag God vir my en vir jou deur sy Heilige Gees elke liewe dag oortuig om sy werk ook in hierdie wêreld te doen. Met ywer, met oortuiging, met oorgawe te doen, sodat dit ook iets kan word wat sy naam verheerlik. En mag jy as moeder vandag in die besonder ook weet dat jy 'n belangrike rol het om te vervul in hierdie wêreld, in die bou van God se liggaam. Mag ons vreugde vind in die wete dat ten spyte van die uitdagings, die stoptekens in hierdie lewe, Christus se werk nog lank nie klaar is nie, en dat hy ons oproep om te bly bou aan sy liggaam saam met hom. Amen. Kom ons reageer op vanoggend se boodskap dan deur die geloofsbelijdenis ook saam te doen. Ek glo in God die Vader, die almagtige, die skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het,
en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het aan die hemel en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Ons Here en Hemelse Vader, baie dankie dat ons vanoggend sommer net weer uit die woord uit nuwe moed en nuwe krag kon kry, nuwe bevestiging kon kry, dat U die een is wat ook saam met ons stap in hierdie wêreld. Dankie dat ons kan weet, al is daar klomp dinge in hierdie lewe wat vir ons so stoptekens voel, klomp dinge wat ons uitdaag, dat U werk nooit ophou, in ons lewens nie, maar ook nooit ophou, in hierdie wêreld deur ons nie. Here, help dat ons altyd bouers van die koninkryk sal wees, bouers van die liggaam sal wees in hierdie wêreld. Gee ons die krag om dit ook te wees in hierdie tyd. En Here, help dat ons met liefde, genade en vrede sal ook reageer, sodat U dit ook vir ons kom wys het, toe U hier op aarde, ook saam met ons, tussen ons, kom leef het. Here, dankie dat ons, as die verlostes kan leef en kan weet, U is die een wat verhewe is, tot bo in die hemel, en ons is saam met U, reeds verhewe. Dankie dat die ewige lewe ook vir ons 'n realiteit, 'n hoop kan wees in ons sekere tye. Help dat ons altyd ook daaraan sal vashou, daardeur ook sal leef in die tyd en sal weet, U is met ons. Here, ons vra die dinge nie om ons dit ooit kan verdien nie. Ons vra dit alleen uit die groot, heilige, almagtige naam. Amen. Mag elkeen se Sondag baie geseënd wees. En mag jy as moeder sommer net so bederf word in hierdie dag ook. En as jy nog nie het nie, gaan kyk gerus na ons video oor Moedersdag, waarin ons elke moeder sommer net gelukwens van die gemeente se kant af. Dit is op YouTube en op Facebook, en ek sal ook die skakel by hierdie video ook aanheg. Mag die Here saam met ons wees en ons seën. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebed verhoor en vir julle vrede gee. Amen. Gaan dan heen, gaan in vrede.